Vriende, ek wil julle hartlik verwelkom by ons 5de Lijdensondag en daarom ook die 5de kruiswoord toe Jesus vir sy ma gesê het, vrou, daar is jou seun. En daarom blaas ek vandag ook ons 5de kersdood. Ek wil glo dat julle allemaal die afgelope week baie hard gewerk het. En gewoonlik as een mens jou hande gebruik, dan is jou palms na onder. As jy jou kar se stuurwiel vashou, dan is jou palms na onder. As jy jou mes en vurk vashou, is jou palms toe en na onder. Of as jy agter jou rekenaar sit en jy is besig om te tik op die sleutelbord, dan is jou palms na onder. En nou wil ek jou uitnooi in die begin van hierdie erediens om vir 'n oomblik jou hande om te draai met jou palms na bo. En ek wil vir jou vra om dit letterlik nou te doen. Wat 'n gevoel kry jy in jou liggaam, as jy dit doen? Iets gebeur hier in my, as ek my palms na bo draai. Die enigste mense wat ek die afgelope week gesien het, wie sy hande na bo gedraai was, is die mense wat by die robot bedel. En as jy nou so voor die Here sou sit of staan, met jou handpalms na bo, wat ervaring het jy? En verder, wat sou die simboliek daarvan wees? Om nou so voor die Here te sit, met jou handpalms na bo. Miskien is dit vir jou 'n verklaring van afhanklikheid. Miskien is dit so 'n stukkie ervaring van, jy's weerloos, met leë hande voor God. Of die verwagting, die Here gaan iets in jou lewe plaas, nie net in jou hande nie, maar jy gaan iets van die Here ontvang. Mag het so wees dat in hierdie diens, jy iets van die Here ontvang, wat jy vir jouself kan toeëien. Kom ons bid saam. Here, ons is vandag hier voor u met oop hande. Neem ons hande vandag. En die diepe gebed van ons hart is dat u, u genade, u goedheid en u liefde in ons hande sal plaas. Ons is ontvanklik voor u en afhanklik van u. Amen. Vriende, in hierdie gemeente sê ons, ons is navolgers van Jesus, die opgestaane Here. En dit sluit natuurlik aan by ons jaarthema. En dis waarom ek vir ons musiekdiening, bediening so gereeld vra, kom ons sing, Hy is Heer. Nou, dis nie wat ons vanoggend gaan sing nie. Maar ek wil daardeur net bevestig, dat ons allemaal navolgers van die opgestaande Here is, en ons stem waarskynlik allemaal saam met hierdie belydenis. Maar ek weet, soos wat ons vandag by mekaar kom, in hierdie 5de Lijdensondag, is daar sommiges van ons wat terugkyk na die week en sê, in hierdie week is ons hart getref. Hierdie week wat verby was, wat verby is, was nie 'n maklike week gewees nie. En daarom, waar jy ook al nou staan in jou lewe, wil ek jou nooi om saam die ou halleluja lied te sing. Al my twyfel bring ek Jesus. As 'n navolger van Jesus, is ons baie keer wankelrig. Twyfel ons. Maar met hierdie lied sê ons, ons bring al ons twyfel na Jesus. Twyfel bring ek Jesus, hy sal sy belofte hou, nimmer sal hy my miskaam nie, op sy woord kan ek vertrou. Slegs vertroue, vol vertroue, slegs vertroue op sy woord, slegs vertroue, vol vertroue,
slechts vertrouwen op sy woord. Al my kwellen bring ek Jesus, hy skenk my volkome rus. Sou die donker wolke saampak, niks kan nooit sy liefde blus. Slechts vertrouwen, vol vertrouwen, slechts vertrouwen op sy woord. Slechts vertrouwen, vol vertrouwen, slechts vertrouwen op sy woord. Al my vreugde bring ek Jesus, hy is al wat ek begeer. In my eiland vind ek alles, in my siel verlang niks meer. Slechts vertrouwen, vol vertrouwen, slechts vertrouwen op sy woord. Slechts vertrouwen, vol vertrouwen, slechts vertrouwen op sy woord. Wat ek het gee ek aan Jesus, gans my lichaam, siel en geest. Hier op aard het daar ook hemel, waar ons saam met ons sal wees. Slechts vertrouwen, vol vertrouwen, slechts vertrouwen op sy woord. Slechts vertrouwen, vol vertrouwen, slechts vertrouwen op sy woord. Hartlik welkom by nog 'n week se nuus. Ons deel graag die volgende belangrike sake met jou. Dit is weer daardie tyd van die jaar wat jy jou braaipenne kan nader trek ter ondersteuning van ons warm wintervollies projek. Kom braai serpe, misse, komberse, handskoene, sokkies vir oues, kinders en ook sowel die diere. Patrone en wol is beskikbaar by Sonja by die kerkkantoor en die sluitingsdatum vir hierdie projek is 14 Mei. Die Manne van die Woord is 'n bediening wat primêr daarop fokus om mans met Bybelse beginsels as riglyn te bedien. Byeenkomste is woensdae en saterdaoggende om 6:15 tot 6:30 in die Artosaal waar hoofsaaklik Bybelstudie gedoen word. Vir meer inligting, loer gerus na die geskrewe weergawe van weekliks. Neem asseblief kennis. As gevolg van die lang naweek sal daar op Sondag 21 Maart geen jeugdiens of groepe wees nie. Ons hoop almal van julle rus lekker. Die jeugbediening hou Saterdag 27 Maart van 10 tot 12 'n doggy bag drop-off hier by die kerk. As jy lief is vir diere, kom ondersteun gerus deur kos, speelgoed, ou of nuwe komberse of diereberegoed te bring. Hulle wil so graag verskillende diereorganisasies in die omgewing help om ook op hierdie manier lig te bring vir die diere in ons eie gemeenskap. Vir meer inligting, kontak asseblief vir Dominee Christian. Elohim Koffiewinkel nooi jou hartlik uit om 'n draai te kom maak in hulle nuut vervraaide lokaal. Spesiaal op ons spyskaart vir volgende week, dis nou maandag tot vrydag, tussen 9 die oggend en 1 die middag, is heerlike tuisgebakte wortelkoek. Moet ook nie van die heerlike cappuccinos vergeet nie. Daar is ook vele ander items op die spyskaart. Peters en kleuters kom 8:00 tydens die eerste diens na die Artosaal vir katechese, terwyl hulle ouers die diens in die erediensruimte kan bywoon. Onthou, vanaand om 6:00 is dieper delf in die Artosaal. Dr. Lise Meyering begin met Bedryf 1, van God se storie met die skepping en die mens. Namens ons almal hier van die weeklikse span, wens ons jou 'n baie geseënde week toe. Tot volgende keer. Om geld te kan verdien is 'n seëning. Om geld te kan spaar is eweens 'n seëning. Om geld te kan gee is 'n groter seëning. Om te verdien en te spaar en te gee is die wyse waarop ons voorsien. Ons voorsien aan ons eie behoeftes. Ons voorsien aan die behoeftes van ons gesin en familie. Ons voorsien aan die behoeftes van diegene in nood. Verdien jou geld blymoedig, spaar blymoedig en gee blymoedig, want God het die blymoedige mens lief. Ek wil al ons kinders nooi om nader te staan of nader te sit. En ek wil vir jou vra,
Het dit al ooit met jou gebeur dat jy valslik beskuldig is? Dat iemand gesê het, jy is die skuldige. Miskien by die skool in die klaskamer, dat daar van die ander maats in jou klas is wat sê, jy is die ene wat gepraat het, juffrou. Jy is die ene wat lawaai het, meneer. En dan was het nie jy gewees nie. Of miskien het jy 'n boetie of sissie wat sê, jy is die een wat al die koekies opgeëet het. En dan was dit nie so nie. Maar hoe gaan jy jouself nou verdedig? Kom ons sê nou maar, jy het 'n boetie en jy het 'n sissie. En jy is nou beskuldig. En nou sê jou pa, eers moet jou boetie kom getuig. En dan sê jou boetie, jy is die ene wat al die koekies opgeëet het, en jy weet, dis nie waar nie. Maar nou staan jy daar by jou pa, jy hoor wat jou boetie sê, jy kan niks sê nie. En dan sê jou pa vir jou boetie, gaan nou terug kamer toe. En dan roep hy jou sissie. En dan sê jou sissie, jy is die een wat al die lekkers opgeëet het, en jy weet, dis ook nie waar nie. Maar wat moet jou pa nou sê? Want dit wat jou boetie sê en dit wat jou sissie sê, stem nie ooreen nie. Dis nie dieselfde getuienis nie. En weet julle, dis wat Jesus beleef het. Hulle het Jesus gevang. En toe bring hulle hom voor die Joodse raad. Dis die leiers van die Jode. En die hoëpriester roep getuies in. En mense beskuldig Jesus. En dan sê die hoëpriester, goed, daai getuienis kan nou maar gaan, ek soek nou 'n ander getuie. En dan kom daai mense en dan beskuldig hulle Jesus. Maar is nooit getuienis wat dieselfde is nie. Dit stem nie ooreen nie. En Jesus is onskuldig. En luister wat sê die Bybel in 1 Petrus 2. Toe Jesus beledig is, het hy nie terug beledig nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie. Maar hy het alles oorgelaat aan die Vader, wat regverdig oordeel. Jesus het geweet, God gaan regverdig oor hom oordeel. En ek en jy kan weet, ons praat nou van lydenstyd, die tyd van Jesus se lyding. Ek en jy kan weet, Jesus was onskuldig. Maar hy is beskuldig ter wille van jou en my. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons weet dat toe hy voor die Joodse raad gestaan het, was hy onskuldig. En ons weet dat toe die mense hy beskuldig het, het hulle nonsens gepraat. Maar ons wil vir u dankie sê, dat hy bereid was om die skuldige pad te loop as 'n onskuldige. Ter wille van ons almal. En nou gaan ons die woord lees. En ons wil bid, Here, dat U op 'n nuwe manier met ons almal sal praat. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, ek wil vra dat julle sal blaai na Markus hoofstuk 14. Ons teksgedeelte kom uit die lydensverhale van Markus se evangelie. En as julle saam met my kan blaai na Markus 14, want ons gaan daar lees van vers 53. Markus 14 vers 53 tot 65. Sluit die gedeelte in van Petrus en dan gaan dit ook oor na nog 'n gedeelte van Petrus. Maar daaroor het my kollega Christian verlede week gepreek. Vandag gaan dit nie oor Petrus nie, maar dit wat tussenin lê, naamlik die getuienis van Jesus. Jy sien daar die opskrif, Jesus voor die Joodse raad. Hulle het Jesus weggelei na die hoëpriester toe. Die priesterhoofde en die familiehoofde en die skrifgeleerdes het allemaal daar saamgekom. Petrus het op afstand agter hom aangegaan tot binne in die binnenhof van die hoëpriester se woning. Daar het hy hom saam met die wagte by die vuur gesit en warm maak. Die priesterhoofde en die hele Joodse raad het probeer om 'n aanklag teen Jesus te kry, om hom dood te maak, maar hulle het niks gekry nie. Baie mense het vals getuienis teen hom afgelê, maar die getuienis het nie ooreengestem nie.
Sommige van hulle het na vore gekom en vals getuienis teen hom afgelê deur te sê: "Ons het hom hoor sê, ek sal hierdie tempel, wat deur mense gemaak is, vernietig. En binne 3 dae 'n ander een bou, wat nie deur mense gemaak is nie." Maar ook hieroor het hulle getuienis nie ooreengestem nie. Toe die hoëpriester en die raad opgestaan en Jesus begin ondervra: "Verweer jy jou glad nie?" het hy gesê: "Wat van die getuienis wat hierdie mense teen jou inbring?" Maar Jesus het niks gesê nie en hy het hom glad nie verweer nie. Die hoëpriester het hom verder ondervra: "Is jy die Christus, die seun van hom aan wie die lof toekom?" Jesus het geantwoord: "Ek is. En julle sal die seun van die mens sien waar hy sit aan die regterhand van hom wat magtig is. En wanneer hy kom op die wolke van die hemel." Toe skeur die hoëpriester uit verontwaardiging sy klere en hy sê: "Waarvoor het ons nog getuies nodig? Julle het die godslastering gehoor. Hoe lyk dit vir julle?" Hulle het hom eenparig veroordeel. Hy verdien die dood. Party van hulle het begin om op hom te spoeg. Hulle het sy oë toegebind, hom met die vuis geslaan en vir hom gesê: "Profeteer 'n bietjie." Ook die wagte het hom geklap toe hulle hom wegvat. Vriende, tot sover ons teksgedeelte vir vandag. Met my eerste preek van jaar het ek gesê, ons in die Lardespark is navolgers van Jesus, die opgestane Here. En ek het julle toegevra om dit hardop te sê, en miskien moet ons dit weer doen. Of as jy miskien skaam is om daar op die huis, waar jy ook al is, om dit hardop te sê, om dit doelbewus in jou hart te sê. So ek nooi jou nou om dit saam met my hardop te sê. Ons is navolgers van Jesus, die opgestane Here. En vriende, dit sluit aan by ons jaartema. Ons jaartema is ons volg die voetspore. En ek wil glo daar's talle lidmate wat met oorgawe by hierdie tema inkoop. Mense wat bitter graag die voetspoor van Jesus wil volg en wat dit elke dag probeer doen. Maar nou vandag is daar 'n stukkie ontnugtering. Want wanneer ons by Markus 14 oopmaak, dan is dit vir my so 'n teks wat ons terugbring aarde toe. Want sien, as daar nou een ruimte is waar niemand nie, nie eens die getrouste disippels, die voetspore van Jesus gevolg het nie, dan was het in die ruimte waar die Joodse raad vir Jesus verhoor het. Nee, die waarheid is, daar was meer as een ruimte waar jy nie die voetspore van 'n disipel of 'n ondersteuner sou kry nie. Ook in die kantoor van Pontius Pilatus. Eers voor die Joodse raad en later in die kantoor van Pontius Pilatus sou jy nie enkele voetspoor van 'n disipel gekry het nie. Nou as jy vir 'n oomblik dink aan die kaart van Palestina, van Caesarea Philippi daar in die noorde van Galilea, het ons al gesien in Markus se evangelie, het die disippels, al die disippels, al die pad, die voetspore van Jerusalem, tot die onder in die suide, tot in Jerusalem gevolg. En in Jerusalem, mense het voor Jesus, en langs Jesus, en agter Jesus geloop, toe hy op die donkie teen die Olyfberg in Jerusalem ingegaan het. Hulle voetspore het oorals gelê, naby aan Jesus. Maar ek wil amper sê, waar dit vir hulle veilig was. Maar in Getsemane,
toe hulle Jesus gevange geneem het, het die voetspore van die disippels in alle rigtings weggevlug. En onthou nou, hy is in die nag gevange geneem, toe die skare mense waarskynlik besig was met hulle laaste van die aandete, toe hulle gereed was om te gaan slaap. Hulle was nie daar nie, maar het was die voetspore van die getroue disippels, wat in Getsemane in alle rigtings weggespat het. Weg van Jesus. En tydens die verhoor van Jesus, was daar nie 'n enkele disippelse voetspoor te bespeur nie. Net die voetspore van die mense wat Jesus wou doodmaak. Jesus staan weerloos. Ek wil amper sê, so met sy handpalms na bo, teen die mag van die Joodse leierskap. Hy staan weerloos teen die mag van die Romeinse soldate en die goewerneur Pontius Pilatus. En is duidelik, Jesus het geen kans om lewend uit hierdie situasie te kom nie. Daar is nie 'n advokaat of 'n prokureur om sy saak te hanteer nie. Hier direk langs hom is daar nie die voetspoor van 'n vriendelike persoon nie, 'n ondersteuner nie, 'n disipel nie. Ek het al 'n paar keer in my lewe langs 'n sterwensbed gestaan. En elke keer is ek diep onder die indruk dat die laaste pad wat 'n mens stap is 'n alleen pad. Dis 'n eensame pad wat mense aanbetref. En al is die voetspore van geliefdes om die bed sigbaar. Jyself, as die stervende, stap daar die laaste stuk alleen. En nog altyd ruk dit my diep in my hart. En gryp ek in sulke omstandighede altyd na Psalm 23. Selfs al gaan ek in 'n dal van donker skade weer, is u by my. Dis my troos as mens, wat weet dat ek ook gaan sterf, soos mense rondom my. Maar daarom is dit in 'n sekere sin vir my ook nie vreemd, dat die volgelinge van Jesus se voetspore, dat het nie eintyd saam met Jesus stap nie. Want in 'n sekere sin is dit 'n pad wat Jesus alleen moes stap. Sy disippels kon net tot by die vuurtjie in die binnenhof van die hoëpriester stap. Hulle kon nie verder as die vuurtjie stap nie. Vandaar is Jesus op sy eie. Maar as mens nou nog verder lees, en my kollegas gaan dit ook nog doen, in die Markus evangelie, dan is dit vir my nog veel erger. Want aan die kruis soek Jesus na die voetspore van God die Vader. Maar wanneer hy van die kruis afkyk na onder, dan sien hy nie die voetspore van sy Vader nie. En met 'n kreet roep hy uit, my God, waarom het u my verlaat? As ek my in my verbeelding terug verplaas na Jerusalem, dan is daar vir my drie stemme wat uitstyg. Daar is die stem van die skare met die intocht teen die Olyfberg af, wat skree, Hosanna, vir die seun van David. En net wanneer hulle stemme gaan lê, dan hoor ek die tweede groep van stemme, die Joodse leiers wat skree, kruisig hom, kruisig hom. En dan die derde stem van Jesus aan die kruis. My God, waarom? Vrienden, is te midde van hierdie drie uitroepe, wat die hoëpriester met sy vraag kom. Want die hoëpriester is nou desperaat, want hy moet ten minste twee getuies kry wat ooreenstem in hulle getuienis, en hy kry niemand wie se getuienis ooreenstem nie. En in sy desperaatheid staan hy op, en hy vra vir Jesus hierdie vraag direk.
Is jy die Christus? Is jy die seun van hom aan wie alle lof toekom? En Jesus het nie geantwoord toe daar valse beskuldigings teen hom ingebring is nie, want hy het nie nodig gehad om te antwoord nie. Want het was ooglopend duidelik dat daar die beskuldigings nie water hou nie. Maar wanneer hier die vraag vir hom gevra word, is jy die Christus? Is jy die seun van hom aan wie alle lof toekom? Toe sê hy onomwonde, ek is. En in hierdie antwoord hoor ons die echo uit die Ou Testament, toe God met Moses gepraat het, en God vir Moses gesê het, ek is wie ek is. Dis Jesus in hierdie moment, wat God se stem van die Ou Testament echo in homself. Ek is die Christus. Ek is die Seun van hom, aan wie alle lof toekom. En dan doen Jesus 'n verstommende tweede ding. Eers bely hy, ja, dit is so. Maar dan by wyse van spreuke vat hy sy Bybel. En hy blaai na Daniël 7 vers 13 in sy Bybel. En hy haal Daniël 7 vers 13 aan. En waaroor gaan dit in Daniël 7? Dit gaan oor die koninkryke, die magtige koninkryke van die wêreld. Eers die Babiloniërs, gaan lees maar Daniël, wat almal verdruk het, ook die Jode. Dan die Perse, dan die Mediërs, dan die Grieke. En nou in hulle tyd die Romeine. En in Daniël 7 vers 13 het Daniël hier die visie van op die wolke kom iemand in die gedaante van 'n mens om die koninkryk van God aan te kondig teenoor hierdie aardse koninkryke. En wat Jesus vir die hoëpriester sê wanneer hy by wyse van spreuke terugblaai in sy Bybel na Daniël 7 vers 13, ek is die een wat op die wolke kom in menslike gestalte. Maar dis nie al nie. In sy Bybel blaai Jesus ook na Psalm. Psalm 110. Psalm 110, die eerste vers, waar het gaan oor die koning. En dan staan hier geskrywe, die Here het vir my koning gesê, kom sit aan my regterhand. Vriend, ek wil hê jy moet weer hierdie Markus teks lees, waar Jesus aan die woord is. Want wanneer Jesus vir die hoëpriester en vir die hele Joodse raad sê, ek is, dan sê hy, ek is ook die ene van wie daar geprofeteer is. Ek is die ene wat aan die regterhand van God die Vader sit. Ek is die ene wat op die wolke kom, in 'n menslike gedaante. Ek is daardie iemand, sê Jesus. Sonder enige huiwering, sê hy wie hy is. En julle sal my sien aan die regterhand van die Vader, en julle sal my aanskou op die wolke, sê Jesus vir die hoëpriester. Vriende, nou wonder ek wat op daardie oomblik in die hoëpriester se kop aangegaan het, toe hy Jesus se antwoord gehoor het. Ek dink hy het besef dat met Jesus is hy in die moeilikheid. Want hy is wel die hoëpriester. Maar hy kom nie uit die Leviete stam, soos die Ou Testament dit bepaal het nie. Dis net die Leviete wat priesters en hoëpriester mag wees. Die hoëpriester op daardie stadium is 'n politieke aanstelling deur die Romeinse Ryk, wat niks te doen het met die eeuoue tradisie van die Jode nie. En hy weet voor sy siel dat as hy Jesus lewendig hier laat uitstap, gaan Jesus 'n groot banier voor die skares ophou. 'n Banier wat sê, waarop geskrywe staan, Daniël 7 vers 13, waarop geskrywe staan, Psalm 110 vers 1.
En die hoëpriester kan dit nie bekostig nie. Want hy weet dat die skare se ondersteuning van Jesus by die dag toeneem. En is Pasfees. En die geleerde mense sê vir ons dat die Jode reg oor die wêreld tydens Pasfees na Jerusalem toe gekom het. Daar kon tot soveel soos 150.000 pelgrims op Jerusalem toegesak het, 'n stad wat maar 17.000 inwoners gehad het. Daar was nie hotelle nie. Daar was nie Airbnbs wat hierdie mense binne Jerusalem kon huisves nie. Die mense het in die hange van die Olyfberg geslaap en rondom Jerusalem aan die buitenkant van die mure geslaap. Dis hoekom hulle saam met Jesus teen die Olyfberg kon afstap. Maar dis hoekom die hoëpriester vir Jesus in die nag gevange geneem het, sodat daar die skare mense besig kan wees om te slaap. Hulle weet nie wat gebeur is nie. Maar nou weet hy. As Jesus het so eerlik vir hom sê, dan gaan Jesus het mos eerlik ook vir die mense sê. 'N Banier met ek is. 'N Banier met Daniël 7 vers 13. 'N Banier met Psalm 110 vers 1. En hierdie hoëpriester kan het nie bekostig dat Jesus die skares mobiliseer nie. Sou Jesus het gedoen het? Ek en jy weet vandag, dis nie wat hy sou gedoen het nie. Op 'n stadium in Galilea, daar 5000 mense na hom toe gekom, net nadat Johannes die Doper se kop afgekap is. Maar Jesus het nie die mense gemobiliseer nie. Maar die hoëpriester weet het nie. Die hoëpriester is bang vir Jesus en die skare. En hy weet dat Jesus al reeds met hom swaarde begin kruis het, toe Jesus in die tempel ingegaan het en die tafels gaan omgooi het en die mense uitgejaag het. So hy het 'n bepaalde prentjie van Jesus as 'n uiters gevaarlike mens. So wat doen hy? Hy skeur sy kleed en hy beskuldig Jesus van godslastering. En die Joodse raad, die mense wat daar rondom die hoëpriester en Jesus gestaan het, ek glo dat daar van hulle is wat regtig geglo het dat Jesus hom skuldig maak aan godslastering. Waar kom hierdie man van Nasaret vandaan? Om die naamplaatjies van Daniël 7 en Psalm 121 op sy bors vas te steek? Wie is hy? In hulle oë is hy arrogant. En waarskynlik 'n bietjie van loetjie getik. Ek vermoed egter die beskuldiging van godslastering uit die mond van die hoëpriester is nie veel meer as maar net 'n vroom dekmantel nie. Hy moet sy eie posisie verskans. En die dood van Jesus is die enigste oplossing in hierdie situasie. Vriende, in my geestesoog sien ek hoe trap die Joodse raad en die mense wat vals getuienis ingebring het, voetspore van woede, maar ook voetspore van vrees, so al om Jesus, daar by die hoëpriester se woning. Woede, omdat hy wat Jesus is in Galilea rondgegaan het, en mense hulle sondes vergewe het, los van die offerstelsel van die tempel, kan dit ons nie wil doen nie. Maar ook woede, omdat hy die tafels van die geldwisselaars in die tempel gaan omgooi het. Hulle is kwaad daaroor. Maar is ook voetstappe van vrees. Omdat 'n skare mense teen die Olyfberg langs die donkie met Jesus uitgeroep het, Hosanna vir die seun van Dawid. Vrees vir die politieke aanhang, wat hy teen hulle kan mobiliseer. En dis hierdie voetspore van woede en vrees wat uiteindelik vir Jesus wil plattrap. Hulle wil hom geheel en al vertrap, dat daar niks van hom oorbly nie. En met hierdie prentjie van Jesus, daar voor die Joodse raad, blaai ek vir 'n oomblik terug in die Markus evangelie. En dan sien ek weer daar in die begin van die evangelie, hoor ek hoe hy vir Leefie sê,
volg my. Hoe hy vir Petrus sê, kom saam met my. En ek besef vandag dat Jesus het 'n pad gestap, wat niemand entyd saam met hom kon stap nie. 'N pad vir jou en vir my. En ek besef ook dat die uitnodiging aan ons, om die deel dan te stap wat 'n mens kan en moet stap, dat het nie 'n liggewig saak is nie. Vriende, om Jesus te volg is 'n lewenskeuse. Dis nie maar net 'n uitstapie nie. 'N tydelike genieting, soos wanneer 'n mens 'n bepaalde staproete gaan stap nie. Om Jesus te volg is 'n lewenskeuse. En dit vra van jou en my om fyn spoorsnyer te wees. Dit vra van jou en my om elke dag op te staan en om opnuut die keuse te maak. In hierdie dag gaan ek Jesus se voetspore volg. En ek weet, en jy weet, gister en eergister het ons soms afgewyk van die voetspore. Soms het ons die voetspore nie so helder gesien nie. Soms het ons nie end uit gestap nie. Maar vandag gaan ek en jy weer stap. En mag die Here vir jou en vir my help om verby Johannes en verby Jakobus en selfs verby Petrus te stap. Sodat al selfs word ek en jy nie toegelaat om verby die vuurtjie in die binnenhof te stap nie. Ons daar sal staan sonder verloning. En as ek dit sê, is ek nie krities teen Petrus nie. Want ek besef dat ons en ek so dikwels die Here verloon. So as ons toegelaat word om net tot by die vuurtjie te stap, mag het wees dat ons daar staan sonder verloning. Dat ek en jy daar sal staan by die vuurtjie en sal sê, ek het die pad gestap en hier staan ek. Ek kan nie anders nie. Dis my Here daarie. Dis my Here daar binne. Tot hier het ek gestap en ek kan nie verder nie. Maar ek staan waar ek staan. Ek kan niks daaraan doen dat Jesus valslik beskuldig word nie. Ek kan niks daaraan doen dat Jesus gemartel en gekruisig word nie. Maar hier staan ek en hier staan jy by die vuurtjie. Omdat ek en jy, omdat ons navolgers van Jesus die opgestane Here is. En in hierdie lydenstyd ten aanskoue van hierdie verhaal soos opgetekende Markus 14, staan ek en jy vandag weer op. Spreek woordelik langs die vuurtjie van die dag en sê ek en jy, ons is navolgers van Jesus, die opgestane Here. En in die week wat voorlê, ons volg die voetspore. Mag die Here ons hierin bekwaam maak deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons bid saam. Ons bely, Here, ons in die Lardus Park saam met al ons besoekers vandag ook. Ons bely dat ons navolgers is van Jesus, die opgestane Here. Maar ons sien iets van die Johannes en die Jakobus en selfs die Petrus in ons eie lewens raak en dit bely ons ook vandag. Geef vir ons die krag, Here. O Heilige Gees, geef vir ons die waagmoed. Geef vir ons die onderskeidingsvermoë wat nodig is om in die week wat voorlê die voetspore te volg.
Here, in ons as gemeente van die Lardus Park wil as priesters vandag, navolgers en priesters van ons omgewing, na u troon kom en intree vir die mense van ons gemeenskap. Ons bid vandag vir hulle in tye van COVID-19, waar daar van ons lidmate is wat siek is. Sommiges, Here, u weet, het al afgesterf. En daarom ons bid vir lidmate wat 'n geliefde verloor het. Mense vir wie die hartseer tot in hulle binneste siele sny. Ons bid vir mense wat worstel om hulle gesondheid terug te kry. Ons bid vir mense wat sukkel met die kostes van die lewe. Ons bid vir mense wat die greep van die swart hand in hulle binneste, die swart hand oor hulle gemoed, maar net nie kan afskud nie, dat u vir hulle lig sal bring. Ons bid vir mense wat in verhouding staan, waar daar min vreugde en blydskap oorgebly het. Vernuwe hulle blydskap weer, Here. En saam met hulle wat in genoegdoening en blydskap leef, jubel ons harte en wil ons vir u sê, dankie Here, vir elke stukkie goedheid in ons lewe. Aan u al die eer. Amen. Ons in Jesus, hy wat in ons plek wil staan. Wat te voerig om geduren, in gebed na om te gaan. Hoe verweer ons toch die vrede, met omdat ons nie ons zwaar krijg, een gebed na om te brengen. Als versoeking en beproeving, of als hartseer oor ons kom, laat ons nooit mismoedig word, vriende,
kom ons sê almal hardop saam ons uitsendingswoorde. Waar ons ook al gaan, God stuur ons. Waar ons ook al is, God plaas ons daar. Christus wat in ons woon, het iets wat hy deur ons wil doen. Gemeente, glo dit en gaan. Want die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die oorvloedige teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly. Amen.